Dis een van die skoonste en goedkoopste bronne van elektrisiteit. Maar om dit doeltreffend te doen, het jy baie windturbines nodig en dis nie goedkoop nie. Die turbines is boonop lawaaierig en hou 'n bedreiging in vir voëls en vleermuise. Twee Tunisiërs, Hassin Labait en Anis Awini, het dus met 'n nuwe ontwerp vorendag gekom. Die stelsel staan bekend as die Sifonian ontwerp en het die potensiaal om die konsep van windenergie radikaal te verander. No one has managed to use sails to produce electricity. No one, except our team. Die stelsel draai nie, so dit is voelvriendelik. Dit is ook byna geluidloos en die ontwerp is beslis aantreklik. Nog belangriker is dat die stelsel 3 keer meer doeltreffend is as turbines met hulle reuse lemme. En dit kos byna die helfte van die prys om dit te bou. Tradisionele windturbines gebruik slegs sowat 30-40% van die wind wat verby hulle lemme waai. Die Sifonian gebruik tot 80%. Die twee ontwerpers het reeds talle internasionale toekennings ontvang.